Ek kan nie moontlik vir my golf maar chat. We done got this game. Jy? Môre gaan ek, as sy nog wakker, gaan ek ook met my nou praat. Anyways, gaan ek môre opstaan, my pille drink, ek sal my verskillende taak klaarmaak. Wat? Is jy al klaar met die taak? Ek gaan môre klaarmaak. Het jy al begin met die taak? Nee, Nee man, ek kan mos klaar. maar ek ken al die werk. Het jy al enige take klaar gemaak? Nope, Het jy al met enige take begin? Nope. Maar ek gaan môre my wiskunde klaarmaak. Oormôre is Vrydag, dink ek. Dink Ek gaan nou net vir John bel. Ons het goeie planne uitpraat. Ek sal Vrydag my Java taak vir my klaarmaak, my twee programming leer vir die universiteit. Ja, is dan maklik, maar easy. So dit als weer Stack Overflow leer. Nou die dag van my tweede dag van is dan Sondag se gebeur. Dan wil ek basically my take dag vir dag klaarmaak. Nou ek het met almal behalwe wiskunde al begin. En dan kan ek fokus op nie kampus toe gaan nie, want ek dink wel aan die werk op week 6 toe. Dan kan ek dit opsom. Ek haat myself, ek is over efficient. Dis goed. Ja, maar ek sit net met die resultaat. So ons tyd om te kuier. True. Oeh, lont. O nee, maar ek dink daai is o nee, daai is dings is seker al. Maar soos ek niks moet doen hier dan oordag het hy. Maar dan kan jy sommer daar by Ludwig werk, bro. Maar moet ja. Het jy al vir my fucking boodskap gestuur? Maar Bro, maar dit is wel ek moet werk met take. As ek 5. Jy het ook 5. Ja. Ja. Ek begin met die meeste van hulle. O, dis sal amper einde van week 2. O, Ja, van einde van week 2. Oor 2 weke skryf ons formatives en 2 weke daarna is die take op. Fuck. Ja, nee, dis nee, pas op, hierdie kwartaal is dis wel vinnig maar vinnig verby te gaan. Ons weer al amper 'n week 3. Ons is basies al by week 3. Dis pas op week 3. Oh nee, dis verby. Maar ek doen ten minste goed so stuk vir stuk. Vanmôre weer aan daai database taak werk. Shit, ja. Ek het wel enkele klas gewees, dus ek gaan nog al die werk self kan leer. Wat eintlik vir my beter werk, as ek die werk self leer, leer in die klas en ek nie shit. Bro, Trudy help jou baie, eerlik te wees. Ons die fucking lecturers. Nee, maar sy is nice. Wat is nice? Nee, maar sy soos Nee, dis ek verstaan. Almal werk verskillend. Ek moet dit op my eie doen. As ek op my eie werk is ek most efficient. Maar dan kan ek my pille drink, vir 12 ure stryd met sit voor my rekenaar en werk, dan is alles klaar. Al die geluide wat ek hoor. So die side effects van die ADHD pille mag kind of meer definitief. Nie meer nie. Altyd, maar dan nie. Nog altyd. Ja. Behalwe focus. Ja. Die cons is schizophrenia, lammoeder, nausea, dizziness, lack of, wat meer, can't sleep, caffeine sensitivity, as ek kak is, soos die hele plek. So. Pros, ek kan focus en ek is actually dan rustig. Ek like dat. Rustiger as gewoonlik. Ja. Pros is beter as die cons. 1, 2. Hier. En dit So ek's eintlik baie spyt jy waiter nie saam met my die naweek nie. Ja, moet doen. Daar was $800 wat ek kon gebruik het. Ek bedoel ons kon gebruik het. Ek kan nog steeds die geld maak. Wow. Maar nou is die probleem. Honestly, as hulle op die dag kan betaal, ek gaan altyd verstaan word. Maar hulle sal nie. Ek sou R600 moet swaar met R200 maak. Maar 200 meer as wat sy gehad het. Ja, hoe beter bly en dan kan ek net werk met 200 meer vir die klub gekoop het. Ook moet ek wat doen. Jy moet net die man 'n fucking boodskap stuur. Jy moet hom nou 'n boodskap stuur. Jy moet hom, bro, die tyd van jy Slaap op. stuur net vir hom 'n boodskap, die fucking ding gaan nie deurgaan. Sien ons môreoggend. Ons later in die plan dan is hy wakker en dan is hy by Tyd. Van iemand. Dis nou al beter. Letterlik kyk jou skouer. 'n Spier wat aan die een kant en Wat actually? Ja, is nie die kontras nie. Dis soos 'n droog. Ja, hier is dit droog. Voel jy? Droog. Ja, maar dit is ook droog aan die voor. Ja, ek sien hom hier by jou ook. My hemp aan die binnekant is ook papnat. Net die agterkant. Ja, kom draai op. Want as ja, ek kan nat. Jy kan. Oh, nou gaan al my sitplekke weer papnat wees. Ja, ek dink jou kar is in die huisraad area, né? Ja. Los dat die vensters almal so bietjie oop, maar daai dis al basically nou sê muf reuk dit. Ons ry maar met vensters oop, want ek trou sommer om nie oop bietjie oop te los. Hoe het jou koud is dit? Maak nie saak nie. Dis fucking pissie wees nie. Dis nie verskil van ons twee. Baie meer huis as wat warm. Ooit. En ek koue plek is. Kan ek baie vinniger frostbite kry as jy. As jou eie kak, eet meer. Ja, ander raak op pink. En my vingers raak wit. My voetjies is pas so wit gewees. Wat? My vingers is pas so wit. Dit moet is wit. Die wit nie. En ons moet begin sing, laat ons dit bietjie geesie kan kry. Raaf, as jy nie goeie kan gekom of hoe ken jy die songs? Sê ek nie wat? Ken jy daai ding Zumba? Dag mama. Zumba. Rock and roll, dog. Nee, maar daai was soos rugby skat. Ek was oorste, ek is altyd oorste. Ek kan nooit nie net een ding doen nie. Ek voel dan ek boring. As jy die lotto wen, sal ek jou gaan werk vir die games kon nie verloor nie. Ek kan nie dit doen om my lewe te red nie. Maar sodra ek die lotto wen, kan ek my huis in Long Beach koop, dis in naby die goal. En as ek dit sou nie uitwerk en hier ek die huis uit vir ekstra geld, dan kom ek vir my huis vir die volgende. Ek werk met 'n lang plan. Maar multi-biljonair sal ek word. Alleen sal ek nie vrek nie. As die buite vir my. My grootste ding is net, ek kon net nie vir veel vrek nie. Ek sê dis my oupa. Werk totdat ek die dag vrek. Dis my ouer. Ek sal jou voorhand doen aan, jy weet hoe warm geword. Sê vir jou daar sit 'n drein. Public So mag ook 'n kroek wees, maar ek sê kruk nee. Skobbejak wees. Mag ook skobbejak wees. Skurk. Fok is skobbejak en 'n skurk. Baie. Ah. Dar. Ja, jy is op die. Jy is die spektrum. Pirate rule number 1. Respect ye fellow missions. Jy van nog in jou pol gedrink. Pirate rule number 2. Het jy vanoggend jou pil gedrink? Ja. Ek weet nie wat dit is nie, maar ek dink die pil help jou eintlik. Die pil maak my 'n normale mens. Behalwe vir die shit hoor. Sy kry dit alright. Staan kyk wel. Ek weet nie of die pil miskien vir jou help met skizofrenie nie. Ek weer pil skizofrenie. Ja. En dan minder van die pil drink. Fuck. Ja, ek was lank eens met pil gewees en nou het ek so baie energie. Ek gaan nog in my ADHD pil drink. Ek moet so boring. Jy is so rustig as ek dat die hele conversation kry. Sorry? Jy is so rustig as ek die hele conversation kry. Mhm. Ek het nou al die energie. Dit is kom al hierdie energie uit. Ek gaan ons by die huis kom. Ek just ons gaan nou die kar, ons gaan begin ry en gaan ek pas. Ek kan jou wakker skrik. Ek Is skree, waar en waar die fuck is ons nou? Ja, my oupa, ek het eers gaan die kar langs my stap geraak, maar kry so left hand op die bors. Ek kom is besig om dood te gaan op so shit.